Wie gaan alles lieg? Dans, lief hê en stry in Hillside hierdie maand. Dis Februarie 2077 aan en ek het al die drama en skokke vir jou voorgesit. Hallo TV Praatjies familie, ek is Jacques en vandag vat ek jou terug na Februarie 2007 se voorskou vir Sewende Laan. As jy van nostalgiese kykgenot hou, druk daai intekenknop en laat weet my in die kommentaar watter Sewende Laan karakter jy die meeste mis. Hierdie is 'n versoek gewees deur John Grobler 5263. As jy enige versoeke het, laat weet my in die kommentaar. Ek sal kyk wat ek kan doen. Donderdag 1 Februarie. Madel wys vir San Marie hoe 'n mens regtig dans, terwyl Robin afluister na Altus en George se gesprek oor geld. Intussen konfronteer Zander vir Wins, maar gaan hy sy verduideliking glo? Vrydag 2 Februarie. Paula en Mandla bots oor die danskompetisie. Neville is bekommerd oor Wins se toekoms en uiteindelik begin die eerste ronde van die kompetisie. Wie gaan bo uitkom? Maandag 5 Februarie. Robin vier 'n groot saketransaksie, maar Jan Hendrik is ongelukkig met Desi se planne vir die butiek. Charmaine speel ma-figuur vir Diederik en Wins probeer kalm lyk oor die moord, maar kan hy vir Vanessa flous? Dinsdag 6 Februarie. Desi en Altus se wantroue teenoor Robin blyk reg te wees. Neville verbied Mandla om oor Wins te skryf en Charmaine en Neville dans saam. Dalk is dit liefde in die lug. Woensdag 7 Februarie. Wins se leuns hou aan, maar glo Zander hom? San Marie sit met 'n krisis by die huis en Vanessa terg vir Charmaine oor haar gevoelens vir 'n sekere koerantredakteur. Donderdag 8 Februarie. Paula neem 'n dramatiese besluit. Mandla kry 'n nuwe dansmaat en Hilda Matrone is weer op die oorlogspad. Intussen twyfel Desi oor Tron en Terblanche se makelaars. Vrydag 9 Februarie. Jan Hendrik staan sterk teen die butiek se heropening. Kabelo beseer homself tydens die dans en Zander waarsku vir Wins oor die gevolge van sy dade. Maandag 12 Februarie. Matrone is ongelukkig met Heloise se punte. Desi en Jan Hendrik stry soos kat en hond. Diederik strooi geld oral en Robin kry nog 'n groot saketransaksie reg. Dinsdag 13 Februarie. Marco en San Marie probeer hul kanse verbeter. Maria leer Oubaas en Hilda hoe om te jive en Neville en Charmaine se verhouding kry dalk nuwe vlerke. Madel is opgewonde oor Robin se koffiebesigheid, maar Celeste raak paniekerig wanneer Wins erken hy vir Zander alles vertel het. Donderdag 15 Februarie. Neville is verlief en positief, dalk selfs gereed vir trouklokkies. Intussen loop die spanning tussen Wins en Celeste hoog. Vrydag 16 Februarie. Die finaliste van die danskompetisie word aangekondig terwyl die klap aan die brand dans en dinge in die butiek begin ook warm raak. Die dansers keer terug van die kompetisie en kry 'n groot skok in die butiek. Zander staan by 'n kruispunt en nog 'n ramp tref vir Desi en Jan Hendrik. Dinsdag 20 Februarie. Zander besluit die waarheid moet uit en Celeste neem drastiese stappe terwyl Wins sukkel om kop bo water te hou. Woensdag 21 Februarie. Charmaine nooi Neville vir aandete, gaan hy die groot vraag vra en Wins kan nie meer stil bly nie. Donderdag 22 Februarie. Desi gaan agter Jan Hendrik se rug met die butiekplanne terwyl Vanessa haar ma teen Neville waarsku. Vrydag 23 Februarie. Die danskompetisie raak al hoe warmer. San Marie en Marco staan teenoor Mandla en Aggie. Wie gaan wen? Maandag 26 Februarie. Emma se toekoms bring 'n gelukkige oomblik, maar Celeste skok vir Wins met 'n dramatiese besluit. Dinsdag 27 Februarie. Desi dink sy het 'n plan om die butiek te red, maar gaan dit werk? Intussen bly Neville en Charmaine verby mekaar praat. Woensdag 28 Februarie. Altus, Danny en San Marie begin die waarheid agter Robin se koffieplanne uitpluis en Diederik vergeet om vir Charmaine 'n belangrike boodskap te gee. Dit was jou Sewende Laan Februarie 2007 voorskou. Laat weet my in die kommentaar watter storielyn onthou jy die beste van hierdie tyd. En natuurlik, moenie vergeet om in te teken vir nog meer terugflitsse na Suid-Afrikaanse TV-hoogtepunte nie. Tot volgende keer by TV Praatjies, waar ons altyd oor jou gunsteling reekse gesels.